Daar is verlede week weer bevind dat Suid-Afrika die mees ongelyke land ter wêreld is. Dit is baie maklik om te glo, want as 'n mens byvoorbeeld Pretoria vergelyk met die Oos-Kaapse platteland, is die kontras duidelik. Aan die een kant is 'n stad met groot huise en boomryke strate, aan die ander kant is arme mense in staatsbehuising rondom dorpe wat doodstil is, behalwe op die dae wat toelaag uitbetaal word. Baie mense vra dan of dit reg is dat party mense ryk is, terwyl die meeste mense arm is. Daar word selfs gesê dat dit 'n sonde is om ryk te wees. Niemand behoort in so 'n huis te bly nie, sal hulle sê, maar die aantal ryk mense is nie die probleem nie. Geld is nie soos 'n koek wat gesny word nie. Dit is eerder soos die water in die see waaruit jy kan skep soveel as wat jy kan en dit sal nooit opraak nie. As 'n ryk mens al welvaart uitbrei, is dit nooit net die ryk mens wat bevoordeel word nie. Die mense het personeel in diens. Hulle is kliënte van ander besighede. Meer nog, baie min mense word ryk sonder dat hulle van die wêreld 'n beter plek maak. Vir 'n sakeman om sukses te behaal, moet hy een of ander probleem oplos. Daarsonder word sy produkte nie gebruik nie. Rykdom is dan eintlik die mees demokratiese gebeurtenis wat daar is, want die samelewing stem met hul tyd en hul geld. As mense nie gedink het dat Facebook al lewens verbeter nie, sou Mark Zuckerberg nooit ryk geword het nie. As dit nie vir Jeff Bezos se visie was nie, sou aanlyn aankope wat dieselfde dag afgelewer word, nooit gebeur het nie. Die strewe na gelykheid was nog nooit 'n sinvolle strewe nie. Die fokus moet daarop wees om armoede uit te wis en die rykes is die beste mense om daarmee te help. Die staat is die slegste daarmee. Eenvoudig gestel, privaat individue word slegs ryk deur wen-wen ooreenkomste met vrywillige gebruikers aan te gaan. Die staat is per definisie 'n wen-verloor voorstel waar een se winste die ander se verliese is. Eenvoudig gestel, privaat individue word slegs ryk deur wen-wen ooreenkomste met vrywillige gebruikers aan te gaan. Die staat is per definisie 'n wen-verloor voorstel waar een se winste die ander se verliese is. Dit is immers die definisie van herverdeling.